Karakters is nie ontwikkeld nie. Eerste bedryf was swak, te veel subplots. Jy mofter. Wanneer laas het jy enigiets edel gedoen? Sit terug in jou houtstoel, vooroorbeprent asem net die koel. Jy sien die os wat uitstaan in die veld met 'n krag en 'n gees wat weier om te meld. Jy wil die gewig hê, jy wil die omvang wys. So jy begin sluk aan al jou eie leuns en vrees. Kyk na my, sê vir die skare: Ek kan groot wees, ek kan lawaai maak, ek kan skare gaar. Het jy enigiets geskryf, hè? Het jy 'n enkele ding geproduseer? Jy al asem diep, jy bors is geswel. Probeer bewys dat jy beter as die res is, heeltemal. Elkeen is 'n kritikus, elke fokke dom donder. Loop deur die deur, kyk deur die donker glasvenster. Wie die fok is jy om te oordeel? Met 'n lewe vol snotsligge en 'n hart van slijm en gries. Jy blaas jouself op, jy raak al wyer, maar daar's niks behalwe vakuum aan die binnekant. Maar jy leier selfbeb naai in die oor. Kyk na die os, wil self die moeder wees nog voor die skepper, die maker, die een in die lug. Maar jy's net 'n kritikus in die middel van die nag, so dig. Is ek nou groot genoeg? Vra jy met 'n sneer, terwyl ons ander kyk met 'n kollektiewe vrees hier dat jy regtig gaan bars, dat jy regtig gaan breek van die blote spasie wat jy gulsig probeer neem en steek. Het jy enigiets die moeite werd gemaak, behalwe 'n paar snotkopper klein bliksems wat jy agtergelaat? Hulle gaan selfs nog dommer as jy wees. Jy verstaan niks nie. Die berg is aan die baai. Piep piep piep, padda ontplof nou. Is die glorie Na die donder en die rook deur die huis wegwaai. Het jy vir ons niks gegee nie, net 'n fucking klein my so vry. Wie is jy om te oordeel? Wie is jy om te oordeel? Dit is wat ek vir die fucking assholes sê. Hulle kan nie skryf nie, hulle lees nie, maar oordeel kan hulle. Klank van 'n ballon wat paas.